Hallo julle, ek hoop dit gaan verskriklik goed. Ek het gedink ek check dit gou-gou in. Ons het gou 'n aftydjie. Julle weet seker ons is by ons bosberaad vir Stea Productions hier by Nkomazi Game Reserve en it's amazing. Ek dink ek en Henny het al kernie meer so iets gekry. Dis so mooi en ek hoop julle kan my hoor, want die rivier is nogal wild. Maar ja, so gaan vinnig 'n aftydjie voordat ons weer moet aanmeld. So vir my is 6 Februarie, dis môre, afhangende van wanneer jy nou hierdie video kyk. Vrydag 6 Februarie kom my nuwe liedjie Dieselfde Bly uit en ek kan nie vir julle verduidelik hoe mal is ek daaroor nie en ek hoop regtig julle hou daarvan, want mens weet nooit nie en mens jy sing vir die mark, maar jy sing ook vir jouself en ek sing vir julle en ek weet dit is net so, en ek hoop net regtig julle hou daarvan, want soos my hart en siel is al in. Dit gaan oor my en Henny en ek het gehelp skryf daaraan saam met Rigan Bersou. Ek het saam gesit in die produksie en nou die video. Can we just have a moment for the video? Gerwan Kemper het geskiet en dit was een van my grootste drome om in 'n teater my video te kan skiet. En uiteindelik toe kom dit nou waar en ons is in die Atterbury Teater. En ek kon 'n bietjie dansies doen en ons het goed, dit is outfit changes en dit is net crazy en ek is yay. Ek kan nie wag dat julle dit sien nie. So ek hoop regtig julle hou daarvan. Gee vir my terugvoer, maak 'n nota. Môre of as dit al Vrydag is, 6 Februarie, Dieselfde Bly. En ek en Roan Josh gaan nou nog toer in Februarie ook, so ek gaan dit live vir julle kan sing ook. So I really hope you like it. Maar ja, mag julle ondersteuning altyd dieselfde bly, want dit is amazing en ek is baie lief vir julle. Okay, bye.